Okay, it is 2 o'clock, so I'm going to ask us to take some time to kneel and to pray, if it's possible for you to kneel. Because the message that I want to share with us today, only the Holy Spirit can convict our hearts. And so we really need to prepare our hearts for this message that we're going to hear today. When I first heard this message, it was tough for me personally and for my wife also. And so we really need to pray. We really need to pray. Ask God to speak to our hearts, to help us to be open to listen to His Word and to His truth, and to understand things the way that He understands it and He wants us to understand it. Let us kneel and just take some time to pray to the beginning. Heilige Gees nou saam met ons sal wees, soos wat ons gaan kyk na die Bybel en die Gees van profesie. Dit wat U vir ons gegee het, omdat U lief is vir ons, omgee oor ons. En net soos wat ons graag wil hê, U moet terugkom. Het U 'n baie groter begeerte om terug te kom vir mense wat gereed is, om U wil ook saam met ons wees. En U wil hê dat hierdie wêreld van sonde moet tot 'n einde kom, sodat ons saam met U kan wees, waar wat U vir ons voorberei het, dat ons ewigheid saam met U kan ingaan, en die vreugde en vrede ervaar wat U vir ons beplan. Help ons om idees van ons aan vashou, vanmiddag eenkant toe te sit, en met oop harte te luister na U woord, te luister na elke woord wat U spreek. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. So vanoggend het ons gepraat oor die 3 engele boodskap, en die werk van die 3 engele boodskap is om mense voor te berei om te lewe volgens elke woord wat uit God se mond uitgaan, sodat wanneer Jesus kom hy vir mense wat gereed is. Dit beteken dat wanneer hy hierdie mense gaan hemel toe vat, gaan daar nie in die hemel weer 'n tweede groot stryd begin, waar iemand weer in die hemel gaan sê, maar ek weet nie of dit regtig waar is wat hy gesê het nie. Hy's besig om mense voor te berei wat lewe deur geloof. Mense wat lewe volgens elke woord wat uit God se mond uitgaan. En so, wanneer ek hierdie boodskap met mense deel en ek vra, ek wil vanmiddag ook vir julle vra, hoeveel van julle glo dat ons moet lewe volgens elke woord wat uit Christus se mond uitgaan? Ek bedoel, Jesus het dit gesê in Matteus 4 vers 4. So as jy nie saamstem, dan beteken dit jy glo nie Matteus 4 vers 4 woord in die Bybel nie. So wie van julle glo dat ons moet lewe volgens elke woord wat uit God se mond uitgaan? Amper almal van julle. En ek is regtig baie dankbaar daarvoor. En dit is die teoreties, dit is waar ons die besluit geneem het. Maar die praktiese aspek van hierdie besluit kom nou in ons moet leer, ons moet Christus se woord leer, sodat ons weet waarvolgens om te lewe. Want ek het nou net gesê, elke woord wat hy spreek, dit is waarvolgens ek gaan lewe, maar nou moet ek nou kyk na sy woord. Wat is dit wat hy van my vra? Wat is die woord waarvolgens ek moet lewe? Een van my gunsteling stories in die Bybel, en dit kan saam met my blaai, 2 Konings 5 vers 14. 2 Konings 5 vers 14. Dit was daai kaptein gewees, en hy was siek gewees, en hy het 'n probleem gehad. Wat 'n probleem het daai kaptein gehad? Hy was melaats gewees, dit is sy probleem, en hy ek dink so 'n paar kwartale terug was hy nog in een van ons lesstudieboekies, was daar 'n spesifieke les gewees oor hom, en die les het ook gepraat oor hoe dit vir hom moes gevoel het. Hy's 'n kaptein van 'n weermag in hierdie Syriese weermag, en nou het hy hierdie melaatsheid. En die profeet van die Here spreek met hom, en die profeet van die Here sê, wat moet hy doen? Hy moet na die Jordaanrivier toe gaan, en wat moet hy in die Jordaanrivier doen? Hy moet homself 7 keer wat was. Hy moet 7 keer afgaan in die water daar in die Jordaanrivier. En die Bybel sê vir ons dat jy weet, eers was hy 'n bietjie omgekrap gewees. Hy was eers 'n bietjie kwaad gewees, jy weet. Hoekom is dit nou die Jordaanrivier, jy weet? Die Jordaanrivier is nou nie die beste van al die riviere nie. Daar in my tuisdorp is al baie beter riviere wat ek myself kan gaan in was. Hoekom moet dit nou die Jordaanrivier wees? Maar soos wat hulle daar verby was, het sy dienskrag vir hom gesê, weet, as die Here dit gesê het, hoekom volg jy nie net? Hoekom smaak jy nie net en sien?
is die Here goed? Of is die Here nie goed? En hy het afgeklim, hoe spreek mens in Afrikaans? Naaman. Na Armin. Na Armin het daar so by die Jordaanrivier, het hy gestaan, en hy het in die water ingeloop, en die eerste keer het hy afgegaan in die water, en hy het opgekom, en raai wat? Hy was nog steeds verlaat gewees. En hy die tweede keer het hy afgegaan daar in die water, en hy het opgekom, en raai wat? Hy is nog steeds verlaat gewees, en hy het seker by homself gedink, ek weet, hy het gesê 7 keer, en elke keer wat ek na afgaan, ek kan seker hy nog nie resultate verwag nie, maar hy het gesê 7 keer, en die 3de keer het hy afgegaan, en die 4de keer het hy afgegaan, en die 5de keer het hy afgegaan, en nommer 6, en nommer 7, en na nommer 7 toe hy opkom in die water, hy het raai wat het gebeur. Jy hoef nie te raai, jy hoef vat het raai, hy staan nie by. So wat het gebeur? Hy was gesond gewees. Mooi vel gehad, gesond. Wat het nou Armin gelees? Geloof in wat? Geloof in die woord van God. God het iets gespreek, en hy was nie seker nie, is dit nie so nie, maar net soos Malachi sê die Here, toets my hier, en hy het besluit, hy gaan homself verloor, en hy gaan sê, die idees gaan hy eenkant sit, en hy gaan probeer wat die Here vir hom gesê het, en hy het afgegaan wat die Here deur die profeet vir hom gesê het, hy het sy vertroue gesit in God se woord, en hy het afgegaan 7 maal in die water, en hy het opgekom, en hy was gewees. Was al enig iets spesiaal in die water gewees? Daar was niks spesiaal nie. Dis nie die water wat hom genees het. Wat is dit wat hom genees het? Dit is die krag van God se woord. Dit is sy geloof in die krag van God se woord. Al is jy nie seker nie, is ek gewillig om my eie idees eenkant te sit, en ek gaan probeer wat die Here vir my gesê het. Ek gaan taste, and I will see that the Lord is good. Ek gaan, soos wat hy Malachi gesê, ek gaan toets, en ek gaan neem op sy woord, en ek gaan kyk of dit waar is. Niks spesiaal in die water. As jy vandag na 'n dokter toe gaan, of 'n persoon wat nie in God glo nie, en jy sê vir so 'n persoon, jy weet, hierdie man was malaats gewees, en hy het in die Jordaanrivier 7 keer afgegaan, en toe het hy opgekom, gaan baie mense vir jou lag. Hulle gaan vir jou sê, weet ek nie of dit 'n regtig letterlike storie was, of dit nou regtig gebeur het. Miskien was dit net 'n mooi verhaal om 'n morele les te leer. Maar vir ons wat vanmiddag hier sit, wat glo in die skepende krag van God se woord, soos wat ons gepraat het vandag, hy het geloof gesit in God se woord. Al het hy dit nie verstaan nie, al het die wetenskap van sy dag gesê dit is onmoontlik, het hy geloof gesit in God se woord, en omdat hy sy geloof gesit het in God se woord, het hy die wonderwerk gesien. Elke keer in die Bybel is dit so. As jy wonderwerke wil sien, sit jy geloof in God se woord. Daniel se 3 vriende was daar voor die beeld gewees, en hulle het gekies om hulle geloof in God se woorde te sit, en nie te buig voor die beeld nie, en daarom het hulle wonderwerk gesien. Maar as hulle voor die beeld neergebuig het ons miskien nooit eens van daai storie gehoor, of net soos Moses het gekies om sy geloof in God se woord te sit, en hy kon water uit 'n klip uit laat kom. Moses het gekies om sy geloof in God se woord te sit, en die Rooi See het oopgegaan. Petrus het gekies om sy geloof in God se woord te sit, en daarom kon hy loop op water. As Petrus gesê het, ag, Jesus, dis te goed om waar te wees. Niemand kan ons op water loop. Al die wetenskappers, almal weet ons kan nie op water loop nie. Maar so ons nooit daai storie gehad het. Maar omdat mense Jesus geneem het op sy woord, elke woord, daarom het mense wonderwerke gesien. Die Here het vir Josua gesê dat die Israeliete moet om Jerigo marseer elke dag 1 keer, en op die 7de dag 7 keer. En as jy vir die minister van verdediging hierdie storie gaan vertel, gaan hy so giggel. Of jy 'n giggeltjie gee, en hy gaan wonder, weet, is dit nou regtig 'n ware storie of nie? Maar ons wat vandag hier so sit, ons weet dat God het skepende krag in sy woord, en omdat die Israeliete gekies het op daai stadium om hulle geloof in God se woord te sit, het daar wonderwerke gebeur. En so na Armin, hy was siek gewees, en hy het gekies om sy geloof in God se woord te sit, en die Here het 'n wonderwerk verrig in sy lewe. Nog een van my stories waarvoor ek baie lief is, die Bybel is in Johannes 9 vers 11. Johannes 9 vers 11, so jy kan
saam met my baie ook na Johannes 9 vers 11. Baie mooi storie. Voordat ek Jesus geken het, het ek verby die stories gelees en dit amper vir my niks beteken nie. Daar het ek Jesus aanvaar het in my lewe as my verlosser. Elke keer as ek die stories lees, sien ek iets spesiaal. Hy antwoord en sê, dit was die blinde man wat sê, die man wat Jesus genoem word, het klei gemaak en op my oë gesmeer en vir my gesê, gaan na die badwater Siloam en was jou. En ek het gegaan en my gewas en ek sien. Die mense het ons vir hom gevra, jy weet. Hele paar stories soos hierdie in die Bybel, weet. Of Jesus 'n goeie man was of nie 'n goeie man was nie, dit weet ek nie. Maar ek was blind en nou sien ek, was die woorde van die man. Hierdie man het gesê, Jesus het klei aan my oë gesit en hy het gesê ek moet myself gaan was. En ek het gegaan en ek het myself gaan was en toe het ek gesien. Nou as 'n mens vir 'n oogspesialis vra wat nie glo in die skepende krag van God se woord nie, sal hy miskien vir jou sê, weet of dit regtig 'n ware storie was. Baie mooi lesse wat jy uit hierdie storie kan hoor. Maar sjoe, iemand wat blind is en dan sit jy klei in hulle oë en dan gaan spieël gou vinnig jou gesig af en dan kan jy weer sien. Klink bietjie rof. Maar wat het hierdie man genees? Sy geloof in Jesus se woord. Jesus het vir hom gesê, gaan en gaan was jou oë. As hierdie man gesê het, ag nee, dis te goed om waar te wees. Dit kan nie wees nie. En hy het nooit gegaan en hy het nooit sy oë gaan was nie. Want dit was nooit van hierdie wonderwerk gelees. Maar wat hy gekies het om sy geloof in God se woord te plaas, het die Here 'n wonderwerk gedoen in sy lewe en hy was genees. Daar was niks spesiaal in die Jordaanrivier nie. Daar was niks spesiaal in die klei nie. Daar was niks spesiaal in die bad waar hy sy gesig gaan was het nie. Waar die krag gelê? Geloof in God se woord. Jesus sê, die mens sal nie deur brood alleen lewe nie, maar deur elke woord wat uit God se mond uitgaan. Wat van as ons nou vanmiddag hier so staan? Ek wil hê julle moet julleself verbeel. Ons staan vanmiddag hier so en Jesus kom daar by daai deur ingestap. En ek sit miskien hier so en ek is blind. En Jesus sê vir my, Ler Armin, ek wil hê jy moet dit en dit en dit doen. En ek kies om geloof te sit in God se woord. En ek kan sien, dink julle dit is moontlik? Of dink julle dit was net in die Ou Testament of net in die Nuwe Testament, maar dit kan nie vandag werk. Of glo julle God se skepende krag is nog altyd daar? Dis nog altyd. Die Gees van Profesie het ek 'n aanhaling gelees. Ek wil dit vanmiddag met julle deel. Dit sê vir ons, the Lord has given me light. Wie het vir haar hierdie waarheid gegee? Sê sy? Sy sê Jesus het vir haar hierdie waarheid gegee. Nou vanmiddag, miskien is daar van julle wat nog nie bekend is met die geskrifte van die Gees van Profesie. En ek wil julle uitdaag om een van die boeke te vat en om dit te lees, om dit deur te gaan en om te kyk hoe dit jou terugwys na die Bybel en die beginsels in die Bybel nie vervang nie, maar net duideliker vir ons maak om te verstaan. Toe ek eers begin het om vir Jesus aan te neem in my lewe, het ek die Gees van Profesieboeke gelees voordat ek die Bybel gelees het. Toe ek 15, 16 jaar oud was, het ek begin om die Gees van Profesieboeke eers te lees en toe ek die Bybel lees, was dit vir my oop gewees soos nog nooit van tevore nie. Ek het met nuwe oë het ek na die stories gekyk en betekenis. Ek het God se karakter en sy krag binne in die stories gesien wat ek nie voorheen gesien het nie. En daarom sê die Gees van Profesie vir ons dat as ons die Bybel verstaan het soos wat ons moet, dan sou ons haar eers nodig gehad het. Maar sy is maar net die klein liggie wat ons terugwys na die groot lig. Net soos wat Johannes die Doper ook 'n klein liggie was wat gewys het na Jesus Christus. En die Bybel leer vir ons dat die gawes van die Gees gaan daar wees tot die dag wanneer Jesus gaan kom. Daarom glo ek dat dit is moontlik vir God om die gawe van profesie vir mense te gee. En ek glo dat Ellen White hierdie gawe van die Here ontvang, hierdie gawe van profesie. Dat die Heilige Gees het deur haar gewerk. En daarom wil ek nie sommer sê, jy weet, sy het gesê of sy het dit gesê nie, maar ek glo dit is die Here wat deur haar vir my 'n boodskap wil gee, omdat hy lief is vir my. En omdat hy sy woord aan my duidelik wil maak. En sy sê die volgende, sy sê, die Here het die volgende lig aan my gegee.
that when the Israel of today, wie is die Israel of today? The Israel of today is die mense in vandag se samelewing wat ook Jesus aangeneem het as hulle verlosser. Paulus sê, nie almal wat van Israel is Israeliete nie. Dis wat Paulus vir ons leer in die Nuwe Testament. Maar slegs die wat geloof sit in die woord van Jesus Christus, hulle is ware Israel. Dit gaan nie oor die bloed nie, maar dit gaan oor die geloof. Sy sê, if the Israel of today would humble themselves. Nou wat beteken dit om myself te humble? In die wêreldse oë beteken dit, as iemand vir jou sê spring, dan vra jy hoe hoog. Dis so baie mense, weet, daai persoon is so nederig, weet. Buig as hy my groet en hy dis die nederigste persoon. Maar in terme van die Bybel, as ons praat van nederigheid, is dit, ek is gewillig om my opinies een kant te lê en om te luister na wat Jesus my sê. Dit is wat dit beteken om nederig te wees. Nie wat ek dink, ek is nie die beste en die grootste en altyd reg nie, maar ek moet gewillig wees om my idees een kant te sit en om te luister na wat Jesus vir my sê. En hierso sê die Here het vir my gewys dat as Israel van vandag gewillig is om hulle self nederig te maak, om hulle eie opinies een kant te sit and cleanse the soul temple of all defilement. As ek sê, Jesus, dit wat U aan my geopenbaar het, die son is waaraan ek vashou aan my lewe, ek gee dit oor. Ek wil lewe volgens elke woord. Sê sy, He will hear their prayers in behalf of the sick and will bless in the use of His remedies for disease. When in faith, When in faith, dit is ons net waarvan ons gepraat het. Naaman en hierdie blinde man, when in faith the human agent does all he can to combat disease. Hoe moet hy hulle combat? Using the simple methods of treatment that God has provided, his efforts will be blessed of God. Dan gaan sy aan en sy sê vir ons, God pledged. Wat beteken dit om te pledge? Om te beloof. God pledged himself to keep this human machinery in healthful action if the human agent will obey his laws and cooperate with him. Every law governing the human machinery is to be considered just as truly divine in origin and character and in importance as the Word of God. Every careless, inattentive action, any abuse put upon the Lord's wonderful mechanism by disregarding His specified laws in the human habitation is a violation of God's law. Sickness is caused by violating the laws of health. It is the result of violating nature's laws. Waar kry sy hierdie beginsel? Miskien sit ek vanmiddag en ek sê, nee, maar jy weet, ek glo nou nie wat sy sê nie. Ek wil dit hoor van die Bybel. En Eksodus hoofstuk 15 vers 26 spreek die God van die Bybel en hy sê, as jy getrou na die stem van die Here jou God luister en doen wat reg is in sy oë en luister na sy gebooie en al sy insettinge hou, dan sal ek geen een van die siektes op jou lê wat ek op Egipte land gelê het, want ek is die Here wat jou gesond maak. Waar het ons dit in die Bybel, waar die Here van die Bybel vir sy mense sê, dat as jy gaan luister en gehoorsaam gaan wees aan dit wat ek aan julle openbaar, dan sal hierdie siektes wat in Egipte land was nie op julle kom nie, want ek is die Here wat julle genees. Eksodus 15 vers 26. Dan in daai aanhaling van daai selfe aanhaling wat ek net van gelees het, sê die Gees van profesie dan vir ons, to make plain natural law and urge obedience to it. Om die natuurwette aan mense te verduidelik en om hulle aan te moedig om gehoorsaam te wees aan die natuurwette is the work that accompanies the third angel's message to prepare a people for the coming of the Lord. So sy sê,
dat om mense te leer wat die natuurwette is, en om hulle aan te moedig om gehoorsaam te wees aan die natuurwette, is deel van die derde Engelse boodskap wat mense voorberei vir die tweede koms van Jesus. En vanoggend het ons oor hierdie derde engel gepraat. Daar gaan twee groepe mense wees. Daar gaan 'n groep mense wees wat die merk van die dier ontvang het, want hulle het gelewe volgens die woorde en die idees van mense en van die dier. Maar daar gaan 'n tweede groep wees in vers 12 wat lewe volgens die gebooie van God. Hoekom? Want hulle het die geloof van Jesus. Hulle het die geloof van Jesus. En daarom gebruik die gees van profesie gebruik 'n baie mooi voorbeeld en sy sê vir ons dat die gesondheidsboodskap is die regterarm van die derde Engelse boodskap. Sy sê die gesondheidsboodskap is nie die evangelie. Ons moet dit onthou. Die evangelie is dat jy verlos kan word van jou sondes. Maar die gesondheidsboodskap is nie die evangelie nie, maar die gesondheidsboodskap is die regterarm wat die deur oopmaak vir die evangelie. Ons het vanoggend gepraat oor hierdie wonderwerke evangelie en hoe ons mense wil leer om te lewe volgens elke woord wat uit God se mond uitgaan. En hierso sê God vir ons wat se metode hy vir ons gegee het as sy mense om die deur te kan oopmaak sodat ons binne in hierdie deur kan instap, die liggaam kan instap om met die mense te deel oor hoe hulle vry kan wees van hulle sondes. Hoe gaan hierdie regterarm die deur oopmaak? Dit is wanneer mense glo dat God se woord kan hulle fisies genees, gaan mense ook glo dat God se woord kan hulle geestelik genees. Hoe weet ek dit? In skrede na Christus praat die gees van profesie oor al hierdie wonderwerke wat Jesus in die Nuwe Testament gedoen het. En sy sê, this is the lesson which Jesus taught while he was on earth, that the gift which God promises us, we must believe we do receive it, and it is ours. Jesus healed the people of their diseases when they had faith in his power. So die mense was al so moedeloos gewees. Hulle weet van daai dame wat bloeding gehad het vir hoeveel jare lank. En die Here in die hand sê het vir ons, sy het al haar geld spandeer aan dokters en enigiemand om haar te help, en sy het nie meer geweet waar hy om te gaan nie. En sy het Jesus gesien loop in die skare, en sy het gegaan en sy het sy kleed aangeraak en sy was genees gewees. 'n Koning van die eeue sê vir ons, daar was geen spesiale krag gewees in die aanraking. Waar was die krag gewees? Ons het vanoggend in die kar daaroor gepraat, vroegoggend, voor die sonnig was, op pad hiernatoe. Die krag was in haar geloof. Sy het geglo dat God se woord dit waar, en God het skepende krag om haar te kan genees. So Jesus healed people of their diseases when they had faith in his power. He helped them in the things which they could see. So ek is verlam, ek kan sien ek is verlam, en nou genees hy my deur sy woord, en nou kan ek sien dat ek weer kan loop. So he helped them in the things which they could see, thus inspiring them with confidence in him concerning things which they could not see. Wat is dit? Leading them to believe in his power to forgive sins. So wat was Jesus se metode om die mense te bereik toe hy op die aarde was? Hy het die gesondheidsboodskap gebruik, die regterarm, hy het die deur oopgemaak, hy het deur wat die mense kan sien, het hy deur sy skepende krag kon hulle sien wat hy doen in hulle lewe, en dan het hulle die vertroue gehad, die geloof gehad om ook te glo in die dinge wat hulle nie kan sien, in die vergifnis van sonde. Dat Jesus kan vir jou 'n nuwe hart gee, soos wat Esegiel vir ons leer. 'n Nuwe hart waarop sy wette geskryf is, waar sy gees is, sodat ons altyd in al sy gebooie kan wandel. He plainly stated in healing the man that was sick of the palsy, that you may know that the Son of Man has power on earth to forgive sins. Stand up, take your bed, and go to your house. Matteus 9 vers 6. Dit is wat hy vir daai verlamde man gesê het. Hy het gesê, sodat jy kan weet dat ek sondes kan vergewe. Staan op, neem jou bed en gaan huis toe. So sy skepende krag in sy woord het die mense se fisiese behoeftes voorsien.
En daarom het hulle geloof gehad, dat as daar krag is in sy woord, om my fisiese behoeftes te kan help, is daar ook krag in sy woord, om my geestelik van my sondes te kan red. Daarom as ons Thailand toe gaan, wou ook hulle gaan. Gees van profesie sê vir ons, dat wanneer jy in 'n nuwe veld ingaan, is die werk, die pioneer work, is the medical missionary work. Dis wat sy vir ons sê. Hoekom is ons besig om te gaan soek vir ander metodes, as die Here klaar vir ons gewys het, wat die metode is wat ons by nuwe velde moet ingaan? Nou gaan ek Thailand toe, en daar was iemand en hulle het nog nooit van Jesus gehoor nie, en wat ek nou gaan vir julle gaan vertel is 'n ware verhaal. Ek hoop nie vir julle nie. My wife can testify that it's true. In January, ek gaan dit in Engels vertel, so that she can also understand what I'm telling you, and that she can just nod her head to confirm that it's true. In January, for the first time in many years, the medical missionary work went to Thailand, a country where 98% of the people are Buddhist, and they don't even believe in God. But there are people that are so sick that they've got no hope left. The doctors told them that you're going to be on this medicine until the day that you die. And the word of God was presented. The natural remedies of God's word was presented. And people were healed of diseases that they had for many years. And my wife and I, we know the people personally. We know them personally. I was working with them every single day. And now they are healed. Why were they healed? They had faith in the creative power of God's word. Daar is geen magic in 'n groen smoothie. Daar is geen magic in 'n groen smoothie. Die krag is in God se woord. As ek my vertroue gaan sit op 'n groen smoothie of op 'n wortel of op 'n vegetariese dieet of wat ook al dit mag wees, gaan ek nie die krag van God se woord ervaar nie. Ek probeer om myself fisies te red uit my eie werk en my eie idees. Die krag is in God se woord. So wat moet ons doen? Ons moet gaan na die gees van profesie en ons moet kyk, wat is dit wat God vir ons gesê het ons moet doen? En dan moet ek myself verloor, lewe volgens elke woord wat uit God se mond uitgaan en glo dat daar is krag, skepende krag in sy woord. Nie wat my predikant of wat die medical missionary of wat die ook al vir jou gesê het nie. Die krag is in die skepende krag van God se woord. Dit is waar die krag lê. En niks anders. Daar's baie mense wat 'n gesonde, hulle eet miskien 'n vegetariese dieet en dan kry hulle nog steeds kanker en dan gaan hulle nog steeds dood. Want Jesus het nie gesê jy moet lewe volgens 90% van die woorde wat God gespreek het. Jy moet lewe volgens elke woord. En daarom sê die gees van profesie vir my, dat wanneer ek siek is, en ek het die natuurwette gebreek, en ek bid en ek vra vir die Here om my te genees, maar ek gaan nog steeds aanhou om die natuurwette te breek. Ek is nie gewillig om te sterf vir self en 'n oorgawe te maak aan Jesus Christus nie. Kan hy nie intree om my te help? Want ek het gekies, uit my eie vrye keuse het ek gekies om myself eenkant te plaas van die mense wat getrou is in hom. Ek het gekies, ek wil nie lewe volgens elke woord wat uit God se mond uitgaan. Ek wil lewe volgens my eie idees. So vanmiddag wil ek 'n paar van hierdie natuurwette met ons deel. En vanmiddag gaan ek nie eers praat oor vleis of nie vleis of vegetaris. Ek gaan glad nie eens daaroor praat. As julle wil kan julle self gaan lees wat die Here aan sy kerk daaroor geopenbaar het. Julle kan self gaan lees. Vanmiddag wil ek 'n paar van die ander natuurwette deel, want ek het vir baie lank gedink dat ek is 'n gesondheidshervormer, maar ek het nie my geloof in God se woord gesit. Ek het my geloof geplaas in die idees van mense. As jy hierdie gaan drink, of as jy hierdie gaan eet, of as jy hierdie gaan doen, of as jy hierdie gaan doen, dan gaan iets gebeur. En ek het nie geloof gesit in God se woord nie. Ek het gedog dat die krag is in die fisiese ding wat jy eet, of die krag is in die fisiese ding wat jy drink. En dit is verkeerd. Naaman het geweet, daar was geen krag in die water nie. Die blinde man het geweet, daar was geen
krag in die klei nie. Die krag is in God se woord. Maar dit beteken nie dat my almal gesê het, wel, die Here het gesê ek moet 7 keer gaan was en ons geen krag in die water, so dan gaan ek gaan was in die water. Nee, dit is hoe die Here vir jou vra om te lewe volgens elke woord, om te sien of jy werklik glo of nie. En so ek en my vrou, ons voel so geseënd dat die Here uit sy liefde vir sy mense hierdie boodskap vir die kerk gegee het. En ek en my vrou het op ons knieë gegaan, ons het vir die Here gevra vir hom vergifnis. Dat al het ons beter geweet, het ons gekies om vas te hou in ons eie idees. Ons het gesê ons is lief vir Jesus en ons maak 'n totale oorgawe. Maar daar was dinge waar ons vasgehou het. Want ons het gelewe volgens ons eie maniere en ons eie werk. Een voorbeeld. Ek gaan julle aanraai om die boek Die Helende Hand te lees. En die Helende Hand sê dit vir ons die maniere hoe God jou wil genees. En dit is nie die maniere waar die krag lê nie, onthou, dit is in, gaan jy geloof beoefen in sy woord, dan kan die Here genesing gee. En die Helende Hand sê hy vir ons, suiwer water. Maar as ek op die internet kyk op Facebook, sê hulle vir my, ek moet hierdie meng met hierdie ding, en dan moet ek hierdie bygooi en hierdie ding, ek moet soveel keer drink 'n dag en al hierdie tipe dinge, maar God se woord het vir my gesê, suiwer water. Ek wil nie my geloof sit in wat ander mense sê, want daai drankie gaan my nie genees nie. Dis God se woord wat my kan genees. En daarom wil ek geloof sit in wat hy gesê het, suiwer water. Hoef nie iets by jou water te voeg nie. Die Gees van Profesie het nie vir ons gesê om hierdie by te gooi of om hierdie by te gooi nie. Die Here het vir ons gesê, gebruik net water. Dis nie duur nie, almal van ons het toegang, gebruik net water. 'n ander beginsel van die natuurwette, ek hou van die een manier hoe sy dit sê, net soos wat die Here met sy vinger die 10 gebooie op klippe van tafels geskryf het, so het hy ons natuurwette op elke weefsel en spier in ons liggaam geskryf. En net soos wanneer jy die morele wet oortree, daar is straf daarvoor is, net so is daar wanneer ons die fisiese, natuurlike wette oortree. In die Helende Hand leer die Here ook vir ons die beginsel. En die Here sê vir ons, dat moet nie water saam met jou maaltye gebruik nie. Moet nie enige vloeistowwe saam met jou maaltyd gebruik nie. Nou gaan jy miskien dink, maar jy weet, ja, ek kan al so lank hierdie gedoen of hierdie. Die krag is nie in die feit dat jy nie vloeistowwe saam met jou kos gebruik nie. Waar lê die krag? In jou hart waar jy gekies het om gehoorsaam te wees volgens elke woord wat uit God se mond uitgaan. En die wetenskap het al vir ons bewys dat as jy vloeistowwe saam met jou kos gaan neem, dan gaan die vloeistowwe gaan jou verteringssappe gaan dit uitverdun sodat jou maag nie so goed jou kosse kan verteer nie. Maar dit is nie die rede hoekom ek dit doen nie. Ek doen dit nie as gevolg van wat die wetenskap wêreld vir my gesê het. Ek wil lewe volgens elke woord wat uit God se mond uitgaan. En daarom vir jare het ek gelewe, 'n vegetariese leefstyl gelewe, want ek het gedog daar's krag in die lewenstyl. Maar ek het van die ander natuurwette oortree. Want ek was nie gewillig om daai opoffering te maak en te lewe volgens elke woord wat uit God se mond uitgaan. En onthou, as ek vanoggend daaroor gepraat, is dit uit die Bybel gelees. Deuteronomium 5:29. Sodat dit goed met julle kan gaan en met julle kinders. Sodat dit goed met julle kan gaan. Dit is hoekom die Here dit van ons vra. Dis nie om ons geluk weg te neem nie, maar dis om dit te bevorder. So 30 minute voordat jy eet, moet jy nie nog vloeistowwe in jou liggaam neem nie. En so 2 of 3 ure nadat jy geëet het, moet jy nie vloeistowwe in jou liggaam neem nie. En ek en my vrou is nou besig om baie meer water te drink as wat ons ooit gedrink het. En ek en my vrou is net heeltyd besig om te getuig, nie oor die krag van die water nie, maar oor die krag van Jesus Christus. Skepende krag in sy woord. Al maak dit nie sin, al sê die wêreld wat, die wêreld sou gelag het vir Moses wat die klip moes slaan met sy stok. Die wêreld sou gelag het vir Petrus wat moes loop op water. En die wêreld kan lag as ek gaan lewe volgens elke woord wat uit God se mond uitgaan. So ek hoef nie koffie te drink nie, ek hoef nie tee te drink nie. Die Here het vir my gesê, suiwer water.
En ek word wakker in die oggend en ek drink bietjie water en dan wag ek net 'n tydperk voordat ek my ontbyt geëet het en dan na my ontbyt wag ek weer 2 tot 3 ure voordat ek weer suiwer water. Ek hoef nie een of ander knippie dit, knippie dat, 2 teelepeltjies dit, nog 'n bietjie van dit, nog 'n bietjie van dit. Ek neem die Here op sy woord. Ek neem die Here op sy woord. And my wife can testify to you today that lots and lots and lots of the people that we personally know have been healed of their diseases. Why? Because when they repent of the way they've been living their life, they don't, and they see God's power, how He heals them physically, they're also willing to live according to God's word and how He wants them to live spiritually. En daarom sê die Gees van Profesie vir ons, that the gospel work and the medical missionary work should never, ever, ever be separated. Nooit. Maar wat het gebeur in ons kerk vandag? Die werk is so wyd uit, dat as daar iemand by die kerk inkom, wat wil lewe volgens elke woord, en ek stem saam met julle, daar's baie mense wat die gesondheidsboodskap met die mense deel, en hulle praat omtrent niks met die krag van God nie, en hulle praat net met die krag van dit, en die krag van dit, en die krag van dit, en dit is baie hartseer, want hulle het die evangelie deel gemis van die boodskap. Maar daar's net so baie mense wat besig is om te probeer om die evangelie met mense te deel, maar hulle het die gesondheidsdeel heeltemal gemis, wat geloof in die mense se harte gaan inspireer om te glo in God, om te glo in wat hy vir ons sê. Want een van die grootste probleme wat die Here aan ons geopenbaar het, en dit is iets wat ek persoonlik ook weer, wat ek vandag met julle deel is nie wat ek in my eie lewe ervaar, ek praat nie van die idee wat daar vers op 'n wolkie of enigiets soos dit nie, ek praat oor wat ek in my eie lewe ondervind het, en my vrou, ons huisgesin, wat die Here gedoen het vir ons, en vir vriende en predikante en mense wat ons ken. Ons eet te veel. Ons eet te veel. Die Here kan ons geopenbaar dat ons eet te veel. Jy is vol, maar dit lyk tog so lekker. En jy eet meer. In die Ou Testament, die wette wat Moses geopenbaar het aan die Israeliete, was daar 'n wet gebeur, hulle noem dit gluttony in die Bybel. Het jy al gehoor van gluttony in die Bybel? In die Bybel gluttony? In die Ou Testament, as jou kind 'n glutton was, as hy te veel geëet het, moes jy hom na die volk toe gebring het, na die samekoms toe, en hulle moes klippe gevat het, en hulle moes jou kind gestenig. Ek praat nie van die Gees van Profesie, ek praat nie van die Bybel. Dit is wat ons in die Bybel het. Wanneer ons te veel eet, en ons het te veel kos in ons maag, kan ons maag nie al die voedsel verteer nie. En daai gifstowwe van die kos wat nog oorbly, wat gefermenteer het, gaan in jou bloedstelsel in, en die Here het aan ons geopenbaar dat jou gesondheid lê in goeie bloed. En omdat jou bloed dan ongesond is, affekteer dit al die selle en al die probleme wat jy het. Jy hoef nie noodwendig hierdie smoothie of hierdie ding of hierdie ding of hierdie ding te drink. Die krag is in God se woord. In die Bybel en in die Gees van Profesie. Wanneer jy genoeg gehad het om te eet, stop. En een van die beste maniere om uit te vind of jy te veel eet of nie, is om net, en wat ek met julle deel, het ek nie by 'n dokter gedeel of by enigiemand anders nie. Ek deel net met julle by wat ek by die Here geleer het, in die Gees van Profesie. Sy sê om so 'n dag of 2 te vas. En wat gebeur is, omdat ons al so baie geëet het ons maag al so uitgestrek, dat wanneer ons vir 'n dag of 2 gaan vas, miskien kan jy nog vrugte eet gedurende daai dag of 2, is wat die Here aan ons geopenbaar het, jy kan nog water drink, gaan jou maag krimp in ons oorspronklike vorm, en dan as jy weer gaan begin eet, gaan jy nie self te hoeveelheid kos kan eet as wat jy voorheen geëet het nie. En vandag kan ek julle sê, my wife know it's true. I'm not eating as much as I used to eat. En vandag het ek in die saal gesit, en ek het my kos geëet, en ek was vol. En hulle het my gevra, wil jy nie nog hê? Jy het so min geëet. Maar ek het genoeg gehad om te eet. En ons vra vir onsself, maar weet jy wat? Weet jy wat? In die begin in Genesis, wat is die kos wat die Here gegee het vir sy mense om te eet? Vrugte, groente. Gees van Profesie sê vir ons groente, vrugte, want die manier hoe ons groente
groente vandag identifiseer is anders. Nou, Genesis hoofstuk 1 sê vir ons, die saad wat in die vrug is. So wat van 'n green pepper is, daar saad aan die binnekant? So wat is dit, 'n groente of 'n vrug? Tomatie, pampoen, het 'n pampoen saad aan die binnekant? So die gees van profesie sê vir ons, vrugte, groente, sade en grane is wat die Here vir ons gegee het in ons oorspronklike dieet. En die gees van profesie sê vir ons, dat alles wat ons liggaam nodig het, is binne in hierdie 4 dinge. Ek het dit nie geglo nie. Ek het geglo dat B12 kan jy net kry as jy vleis eet. B12 kom nie in. En dit is so. As jy na die nutritionist toe gaan hulle vir jou sê, in groente, vrugte, sade en grane, gaan jy nie B12 kry nie. Gaan dit nie daar kry nie. Maar laat ek vir julle vandag sê, vriende, dat as die Here iets gesê het, is dit waar en julle ek moet dit glo. Kom ons vat byvoorbeeld 'n bees. Het julle al ooit gesien hoe sterk is 'n bees? 'n bees wat gras vreet buite op 'n plaas. Dit is wat die boere hulle waaiers aangesit het en oor die Drakensberge weer getrek. 'n Bees is sterk. En wat eet 'n bees? Hy eet gras. Nou gaan nou jy dietitian toe en vra vir watse elemente is hier alles binne in hierdie gras? Is dit genoeg om 'n hele stelsel vir so 'n sterk bees te kan gee om te kan funksioneer? Of wat van 'n gorilla? 'n Gorilla wat 10 keer sterker is as 'n man wat 'n coconut in sy hand kan vat en hy kan hom net so pap. Wat eet 'n gorilla? Groente, vrugte, sade en as daar graan is, rys of wat ook al. Waar kry al die dinge wat hy nodig het? Die Here het ons geskape op so 'n manier dat ons stelsel kan alles vervaardig wat ons nodig het. So as jy 'n appel vat en jy toets 'n appel vir die hoeveelheid Vitamiin C wat daar in 'n appel is. Jy sny 'n appel in halfte en jy toets die hoeveelheid Vitamiin C in 'n laboratorium en jy gaan en jy eet die appel en jy toets die hoeveelheid Vitamiin C wat in jou liggaam vrygestel gaan word, gaan jy 2 verskillende getalle kry. Die Here se woord is waar. Alles wat die Here vir ons gegee het om te skaap, as ek sê dat wat die Here vir my gegee het in die begin is nie genoeg nie. Dit is dieselfde, die gees van profesie sê dit vir ons duidelik. Dan is ons besig om te sê dat wat die Here vir Adam en Eva aan die begin gegee het, is nie reg nie. Dit is nie genoeg nie. So indien moontlik, as dit moontlik is om 2 keer 'n dag te eet, sal dit goed wees. Maar as jy regtig nie kan nie, want wat ongelukkig gebeur, as jy weet dat jy gaan nie 2 keer 'n dag eet, dan eet jy so baie, want jy weet jy gaan nie aandete kry, en dan is ons besig om die natuurwette te oortree. So eet dan liewer 3 maaltye met 'n ligte maaltyd aan die einde van die dag. En hoekom sê ek dit vir julle? Het ek dit by 'n medical missionary geleer? Nee, ek het dit gelees in die woord van God. En die helende hand het aan my geopenbaar, en as ek kies om te lewe volgens elke woord, I am the God that heals you, is die belofte wat hy aan ons gemaak het. As ons gewillig is om te lewe volgens elke woord. Daarom sê die Here maak ons openbaar nog 'n natuurwet en hy sê, nadat jy geëet het, wag ten minste 5 tot 6 ure voordat jy weer kos binne in jou liggaam sit. Moet nie eers spesel aan neute of vrugte nie. Het ek dit gehoor by 'n dokter of by 'n medical missionary? Nee. Die Here het dit aan ons geopenbaar as sy mense, omdat hy lief is vir ons en hy gee om oor ons. En as ons gaan kos in ons liggaam sit, al besel jy net aan neute, gaan jou verteringsstelsel oor moet begin om dit ook te verteer, en die ander kosse gaan vrot word, gaan fermenteer, en jy het slegte bloed, en ons kan siek word. Omdat ons nie die Here neem volgens elke woord wat hy spreek. So ek en my vrou, ons het altyd 'n dieete gehad, pistachios, of we had dry mangoes, if you remember, right, or lime pieces, and when it gets about 3 o'clock in the afternoon, you start to get a little bit hungry again, and you put some more food into your body. Kom ons lewe volgens elke woord wat die Here spreek. Taste and see that the Lord is good. Moenie glo wat ek vandag vir julle sê.
Gaan na wat die Here van ons gaan openbaar het en toets dit net. Maak 'n totale oorgawe aan Jesus Christus en sê elke woord wat uit u mond gaan. Kou jou kos stadig. So natuurwet. Ek het dit geleer by 'n dokter nie geleer by 'n medical missionary. Die Here het vir my gesê ek moet my kos stadig kou. Sodat die spoeg mooi saam met my kos kan meng. Nou is ek besig om baie stadiger te eet as wat ek voorheen in my lewe geëet het. Baie stadig. Gewoonlik so honger, jy eet vinnig jou kos. Jou liggaam kan skaars enige van die elemente en die goeders opneem in jou liggaam. Alles gaan net weer uitgaan. Gebruik stadig tyd om jou kos te kou en om dit te eet. Hoekom? Want die Here het so gesê, as jy op die tafel sit, die Here sê as jy op die tafel sit, nie met mekaar beklei nie. Wees dankbaar oor God. Wees dankbaar oor wat die Here vir jou beteken. As jy by die tafel dankbaar is vir wat die Here vir jou beteken, gaan die Here jou liggaam kan seën. Hoe gaan ek dit vir die mense van die wêreld verduidelik? Ek kan nie. Net soos wat ek nie kan verduidelik dat as jy 'n klip slaan met 'n stok om 'n water uit te. Die enigste ding wat ek kan sê is thus says the Lord. Elke woord wat uit sy mond uitgaan. Taste and see that the Lord is good. Die beste kos is vrugte. Dis wat die Here aan ons openbaar het. Die beste kos is vrugte. So wanneer jy vas, as jy 'n lae bloedsuiker het, of miskien as jy bietjie klein is en nie baie sterk is, of as jy bang is jy gaan doodgaan, is dit goed vir jou om te vas. En wanneer jy vas, eet vrugte, maar eet net so 1 of 2 vrugte van 'n soort gedurende 'n maaltyd. Nie omdat Armin sê nie, nie omdat hierdie persoon sê, gaan lees wat die Here aan ons geopenbaar het en maak 'n oorgawe. Maak 'n totale oorgawe en sê elke woord wat uit u mond uit gaan. Daar's mense wat vandag hier so in hierdie gehoor sit, wat vir julle kan getuig wat hulle al met hulle eie oë gesien het. En dit is nie in die vrugte waar die krag lê nie. Die krag lê nie in die water nie. Die krag lê in geloof in God se woord. Daar's skepende krag in sy woord. Daarom sê die Gees van profesie vir ons dat wanneer jy siek is dit goed vir jou om te vas vir 'n dag of 2. As dit moontlik is, nog langer. En dan kan jy eenvoudige vrugte kan jy gebruik. Nou, hoe gaan ek dit vir mense verduidelik? Hoe gaan jy genees word van siektes of wat ook al, net omdat jy gevas het en jy het net vrugte geëet en jy het jou water gedrink? Maar dit is wat die Here aan my geopenbaar het. En ek kies om geloof te sit in God se woord. En daarom aan die begin van die praatjie het ons gesê, almal van ons kan sê, ek wil lewe volgens elke woord, maar is ons regtig gewillig om my oorgawe te maak? En onthou soos wat ek gesê het, net soos wat Petrus net 'n wonderwerk kon sien, omdat hy daai totale oorgawe gemaak het, net soos Moses net 'n wonderwerk kon sien, omdat hy 'n totale oorgawe gemaak het, so sal elkeen van ons wat vandag hier sit, dis nog steeds presies dieselfde God, met presies dieselfde krag, en ons kan die wonderwerke sien, as ons daai totale oorgawe maak, en staat maak op sy krag. Nadat ons geëet het, gebruik tyd om net bietjie te staan, met jou skouers terug, en jou kop boontoe. Kop boontoe en jou skouers terug, gebruik net so 30 minute om te stap, as dit moontlik is, in die son. Hoekom? Want die Here het so gesê. Die Here het so gesê. Met my kop op en my skouers terug, die Here het so gesê. Die Here het vir die Israeliete gesê, mars om Jerigo 6 dae een keer, en op 7 dag 7 keer. Hoekom? Want die Here het so gesê. Maak 'n totale oorgawe en lewe volgens sy woord en kyk wat die Here nie net gaan doen vir jou, maar vir die mense in hierdie gemeenskap. Die Gees van profesie het ons gesê, we have come to a time when every member of the church, hoeveel? Every member of the church should take hold of medical missionary work. En ek het by myself gedink, hoe gaan ek ooit 'n medical missionary word? Ek het nie geld om na al daai plekke toe te gaan vir al daai training en vir al daai tipe dinge. Ek is nie 'n dokter opgelei of 'n verpleegster of al hierdie tipe. Hoe gaan ek ooit 'n medical missionary wees? En die Here vra, jy weet, elke lidmaat kan 'n medical missionary wees. Was een kwalifikasie om 'n medical missionary te wees. Leer mense om te lewe volgens elke woord wat uit God se mond uitgaan. Leer mense om te lewe
volgens elke woord wat uit God se mond uitgaan. Dis hoekom die evangelie werk en die medical missionary werk nooit apart moet wees nie. Want die werk is presies dieselfde. Albei van hierdie leer vir mense om te lewe volgens elke woord wat uit God se mond uitgaan. Die medical missionaries leer vir mense om gehoorsaam te wees in die natuurwette, hoe die Here ons liggame geskaap het. En wanneer mense dan geloof het in die skepende krag van God se woord, kan die evangelie aan hulle verkondig word, die skepende krag van God se woord, sodat jy nie net gehoorsaam is aan die natuurwette nie, maar ook gehoorsaam sal wees aan die morele wet. So my vrou is 'n verpleegster, opgelei by die Adventiste Universiteit, en sy gaan nou werk by die Adventiste Hospitaal, en wat in jare en jare gebeur het, die Adventiste Kerk se gesondheidsbedryf is besig om te dui. En die kerk is besig om dit agter te kom. En in Thailand, nadat al hierdie dinge gebeur het in Thailand, het die Adventiste Kerk konferensie, die hospitaal, het die mense ingebring en gesê, kom leer ons om terug te gaan na hoe dit was toe ons begin het met die gesondheidswerk, sodat ons die mense kan help. Want wat gebeur is, die mense kom in siek en hulle is sondags, en dan gee ek vir hulle medisyne, en dan gaan hulle uit, en hulle is gesond, en hulle is sondag. En as Jesus eendag kom, is hulle nog steeds nie gereed om Jesus te ontmoet op die wolke. Maar as mense kom na 'n plek waar ons hulle leer om staat te maak op elke woord wat uit God se mond uitgaan, weet julle wat se goeie nuus? Dat al sterf hulle, is hulle gereed om hulle meester te ontmoet. Al sterf hulle in daai hospitaal, al het hierdie natuurlike middels hulle nie genees nie, wat nie gaan nie, met die krag van God se woord, maar al het God toegelaat dat hulle moet sterf, is hulle reg om hulle heiland te ontmoet, want hulle het gekies om te lewe volgens elke woord wat uit God se mond uitgaan. Daarom in 1888, toe die boodskap van geregtigheid geloof in ons kerk gekom het, was al 2 jong manne gewees en een was 'n dokter gewees. En hulle het vir die mense geleer dat die kerk, die Adventiste Kerk het lank gehamer op die 10 gebooie, maar dit gaan ook oor geloof, dat ons moet geloof hê in elke woord wat God spreek. Die 10 gebooie is 10 reëls, maar dit word gebou op beginsels. So jy kan Sabbat kerk toe kom, maar as jy nie lief is vir die Here nie, dan hou jy nie die 4de gebod nie, maar die beginsel van die eerste 4 gebooie is om lief te wees vir jou Skepper. Hulle het vir die mense die beginsels geleer om staat te maak op God se woord vir krag. Dit was gedurende daai tyd wat die gesondheidswerk in die Adventiste Kerk baie sterk geword het, waar Kellogg, jy weet daai Kellogg's wat die mense so eet. Kellogg se boetie het ons daai Kellogg's cereals en goeders begin. Maar Kellogg het 'n sanitarium gehad waar die mense hier gekom het en hy het hierdie eenvoudige dinge gebruik. Sonlig, klein water, oefening. Moenie eet tussen jou maaltyd. En dit was wonderbaarlik gewees hoe mense genees was. Gaan lees. Daar was presidente en konings van plekke wat gekom het na die Adventiste toe, sodat hulle genees kan word. En hulle het nie net genees geword van hulle fisiese probleme nie, maar hulle was genees van sonde. Dis hoekom Jesus het in die Bybel, nadat hy die siek man gesond gemaak het, het hy vir hom gesê, go and sin no more, lest a worse thing fall upon you. So hy het gesê, wanneer jy nou uitgaan, hou aan om te lewe volgens elke woord wat uit God se mond uitgaan. Want die oomblik wanneer jy gaan kies om op jouself staat te maak en nie meer te lewe volgens elke woord wat uit God se mond uitgaan, kan ek nie meer die Here wees wat jou beskerm en jou genees het. Want dan het jy 'n ander meester gekies. Jy het gekies om jouself te volg. En daarom, elkeen van ons wat hier sit, kan 'n medical missionary wees. Wanneer ons hierdie eenvoudige beginsels vat, wat die Here aan ons openbaar het in die gees van profesie, en ons leer dit vir die mense in ons gemeenskap. En dit is nie dat die genesing in hierdie remedies is nie, maar dit is geloof in God se woord. Leef God op sy woord. Jy hoef nie 'n hospitaal te begin. Jy hoef nie 'n plek te hê met 10 kamers. Jy kan begin by jou huis. Jy het 1 slaapkamer by jou huis. Die dame wat in Thailand met die mense gedeel het, sy het nie altyd groot geword as 'n Christen nie. Maar op hierdie spesifieke tyd, toe sy Jesus aangeneem het, het sy gekies om 'n totale oorgawe te maak en te lewe volgens elke woord. En sy het gesien hoe die Here werk in haar lewe en sy wil dit met mense deel.
En sy het in 'n 2 slaapkamerhuis gehad en haar 2 seuns het in die een kamer gebly en sy en haar man in die ander kamer en hulle het uit die kamer uitgetrek die 2 seuns en saam met haar man gebly vir 'n rukkie, soos wat hulle iemand gehelp het wat diabetes gehad het. En hierdie persoon het vir 28 jaar lank het hulle diabetes gehad. En sy het vir die persoon gesê, jy hoef nie medisyne te gebruik of enigiets. Dis nie wat ons vandag sê. As jy medisyne wil gebruik, gebruik jy medisyne. Maar neem God volgens elke woord wat uit sy mond uitgaan. En sy is in Korea het sy met hierdie persoon hierdie ding gedeel en in 19 dae was die persoon van hulle medisyne afgewees en die persoon kon dit nie glo nie. Vir 28 jaar het hy my medisyne gebruik, maar in 19 dae, nie van enige magic of enigiets, is dit net van eenvoudige woord van God. Geloof in sy skepende krag. Sy het genees. En sy het uitgegaan en sy het met ander mense gedeel en 'n ander persoon het gekom en daai kamer weer gevul van daai persoon en daai persoon was genees en 3 weke later het daar 'n Chinese dokter gekom en hy het geklop aan die deur en die dame het oopgemaak en sy het gevra, hoe kan ek jou help? En hy sê, nee, ek het gehoor daar's 'n spesialis wat bly hier binne in die huis. En sy sê, wel, ek is nie 'n dokter nie en ek is nie 'n verpleegster nie, maar ek ken iemand wat mense kan genees deur geloof in sy woord. En so baie mense is genees deur God se woord, omdat hulle oorgawe gemaak het aan hom. Dat sy het 'n klein sentrum begin met meer as 2 maande waglys van mense wat gaan. Buite mense wat nog nooit gehoor het van God, gaan om te leer van die God van die Bybel, die skepper God, met skepende krag in sy woord. En jy kan dit ook doen. Daai ekstra slaapkamer wat jy by die huis het, wat miskien altyd leeg staan. Jy kan 'n medical missionary wees. Jy kan mense leer om staat te maak op elke woord wat uit God se mond uitgaan. En ek droom van die dag. Ek droom van die dag wanneer hierdie 2 werke van die kerk weer verenig sal word. Dat die gesondheidswerk en die werk van die evangelie weer saam sal wees. Een sal wees. Dat die gesondheidsboodskap nie die plek van die evangelie sal vat, maar dat die gesondheidsboodskap die arm sal wees wat die deur sal oopmaak, sodat die evangelie die harte van die mense kan bereik. Want in Thailand waar ons vir mense leer, dat wanneer God vir jou sê, jy sal nie jok nie, as jy geloof in daardie woord oefen, dan gaan jy nie jok nie. Klink dit vir hulle baie mooi, maar dit is 'n baie ver af idee. Maar wanneer mense desperaat is, en hulle is siek, en hulle weet nie meer wat se kant om te draai nie, en hulle sien hoe die God van die Bybel hulle kan genees, word daar die beloftes van die 10 gebooie prakties vir hulle in hulle lewe, en hulle weet hoe hulle verlos kan word van hulle sondes. En op dieselfde manier, jy mag miskien vandag gesit en jy mag vir jouself dink, maar hoe gaan ek ooit nooit ophou tussen maaltye te eet? Hoe gaan ek ooit, want onthou, dis kom ek het eers vandag gepraat met oor vleis en al hierdie tipe dinge. Want almal van ons weet al hierdie dinge, almal van ons kan gaan lees oor hierdie dinge. Maar die probleem is, dat daar so baie van ons wat probeer om gehoorsaam te wees net aan hierdie een natuurwet, wat van al die ander natuurwette wat hy vir ons gegee het. Ons is besig om net op te fokus op, jy mag nie jok nie, maar wat van jy mag nie steel nie, en jy mag nie egbreek pleeg nie, en jy moet nie voorbeelde neerbuig nie. Die Here het vir ons die gesondheidsboodskap gegee as 'n pakket. En ons baie mooi wette wat hy vir ons gegee het, vir ons eie geluk, vir ons eie vreugde. Maar hoe gaan ek dit ooit regkry? Is net soos wat enige persoon kan vra, hoe gaan ek ooit ophou steel? Hoe gaan ek ooit ophou jok? Petrus het gesê, hoe gaan ek ooit op water kan loop? As jy staat maak op God se woord vir die krag, is dit waar. My vrou, die kultuur waar sy vandaan af kom, as dit kom by lewenstyl, is dit baie anders as ons hier in Suid-Afrika. En om in mense in Thailand te verduidelik, die konsep van jy moet nie tussen maaltye eet, is 'n baie harde pil om te sluk. Wat sluk? Is dit 'n pil om te sluk? Ja. Selfs vir my vrou om veranderinge te maak in haar lewe, was daar dinge wat sy moes haarself verloor. Dit is waar dit gaan. Dit gaan oor om my karakter van Jesus te vorm. And this morning my wife was sitting in the car and my wife was telling me, you know what, Armin, I've never felt
even after I eat and I don't drink something, I don't get thirsty. In between meals, I don't get hungry anymore. Jy kan God se krag sien werk in jou lewe, as ons elkeen net sal kies om te lewe volgens God se woord. En jy mag jouself dink, as ek minder gaan eet, dan gaan ek gewig verloor en ek is klaar so maak. Dit is nie waar nie. Wanneer jy minder gaan eet en jy is ondergewig, gaan jy die regte gewig wees. En wanneer jy oorgewig is en jy gaan die regte hoeveelheid eet, sal jy die regte gewig wees. Want die krag is nie in die kos nie. Die krag is nie in die son, die maan, die sterre of wat ook al nie. Die krag is in God se woord. Geloof in God se woord. Die boodskap van regverdigmaking, justification and righteousness by faith. Dit is die boodskap wat die wêreld gaan klaarmaak. En die gesondheidsboodskap is wat die deur vir ons oopmaak, sodat ons dit aan die wêreld kan verkondig. As een Jesus so verskil gemaak het, die Gees van Profesie sê vir ons, he spent more time healing than preaching. As een Jesus so groot verskil kon maak, wat van ons, as ons dieselfde metode volg? Christ method alone will give true success in reaching the people. Waar word daai aanhaling gevind? Het jy al van die aanhaling gehoor? Ek hoor daai aanhaling so baie. Oorals waar ek gaan, die konferensie sê, almal het hierdie aanhaling, maar wat is die konteks van die aanhaling? Medical missionary work. Luke was a doctor, and medical missionary work opened the door to share the gospel. Christ has designed that every disciple today should follow the model of the disciples before. Missionary work is the pioneering work of the gospel. Dit is die konteks van Christ method alone will give true success in reaching the people. He mingled with one, desiring their good, sympathized with their needs, dan hy vervul waar hy kan. Maar as mense siek is, en jy kan hulle nie help nie, en wat is die grootste probleem? Wanneer laas as jy in 'n kerk gewees wat hulle vir jou vra, kan ons vir iemand bid, en hulle sê vir jou, hierdie persoon het dit, hierdie persoon het dit, hierdie persoon het dit, of hierdie persoon het dit. En nadat hulle vertroue gehad het, in sy woord, het hy vir hulle gesê, kom, volg my. Ek kan vir julle 'n beter pad wys. Elke woord wat uit God se mond uitgaan. Taste and see that the Lord is good. Kom ons staan saam en bid. Ons Vader wat in die hemel is, dankie dat U so lief is vir ons. Dat U nie net vir ons vra om die werk te doen, maar U het ook vir ons geleer en gewys hoe om die werk te doen. U het vir die disippels gesê dat hulle moet uitgaan, dat hulle die krag sal hê om mense te genees. Nie dat die krag binne in hulle gelê het nie, maar die krag was nog altyd in die woord en hulle het mense teruggewys na die woord. En U het hulle beloof dat hulle sal niks kort kom en al hulle behoeftes sal voorsien word. Maar dan moet ons U eerste stel in ons lewe. Ons moet 'n totale oorgawe maak. En Here, ons is jammer. Ons is jammer vir daai skeiding tussen die werk van die evangelie en die gesondheidsboodskap wat daar nooit moes gewees het. Maar Satan weet dat wanneer die regterarm weer deel word van die liggaam, sal daar 'n arm wees wat die deur sal kan oopmaak, sodat die liggaam deur die deur sal kan beweeg om die evangelie na die harte van mense te bring. Help ons om Jesus se voorbeeld te volg. Help ons om mense te leer om te lewe volgens elke woord wat uit God se mond uitgaan. Die krag is in die wêreld geskape deur die woord. Die blindes genees deur die woord. 1 Petrus hoofstuk 1 sê vir ons dat ons word wedergebore deur U woord. U het nog altyd alles gedoen deur U woord. Help ons om mense te leer dat hulle kan genees word as dit U wil is, wanneer hulle geloof plaas in elke woord wat U spreek.
Dankie Heer vir die geseënde Sabbatdag wat ons saam gehad het. Mag hierdie dag 'n beginpunt van 'n nuwe hoofstuk wees. Nie net ons in ons persoonlike lewens, maar in die werk van die kerk, om hierdie 3 engele boodskap aan die wêreld te leer, as 'n getuienis, sodat Jesus kan terugkom om sy mense te behaal. Mense wat lewe volgens elke woord, wat 'n totale oorgawe gemaak. Beskerm ons soos wat ons terug gaan reis in ons verskillende bestemmings. Bring ons veilig daaraan as dit U wil is. En mag ons hierdie goeie nuus deel met ander, sodat hierdie werk en die werkers kan menigvuldig om die wêreld te kan bereik met hierdie goeie nuus. Help ons om altyd te onthou dat dit is goeie nuus. Dit wat U met ons deel, is vir ons eie beswil. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen.